Okay, saam met ons is Ry Hiesveres. Op die oomblik die held hierso van Wanderers, wen 3 gedruk in die semifinaal. Harde semifinaal gehad teen FNB Reward. Hulle was 7-0 voor en toe het Reben Botha 'n 3 in die hoek gedruk, misgeskop en tyd was omtrent verby gewees. En vertel ons 'n bietjie van die build-up daar uit julle eie helfte uit na jou 3 toe. Ja, dit was 'n harde game destyds gewees teen Rehoboth. Ons was agter gewees. Ons het in die fight gebly, ons het in die fight gebly en ons het speel tot in die einde en kon ons die 1-3 kry en deurvat na die finals toe. Dit was maar hard gewees. Die ref was ook, die call was ook bietjie hard en alles, maar ek was ook baie kon dit deurdruk na die finals toe. Okay, so julle speel dan nou in die finaal teen United. Wat verwag jy gaan daar gebeur? Ja, dit gaan 'n harde game wees, wedstryd wees teen United. Hulle het ook hard gewerk om daar uit te kom. Maar ek voel as ons net doen wat ons gedoen het, geoefen het en wat ons voorberei het, kan ons dit deurdruk en die beker weer eens vat. As jy sterkte vir julle vir die finaal. Baie dankie, Andrew.